Ons besoek Bethlehem, Nazareth en Jerusalem. Ons word toegegooi onder archeologiese ontdekkings en bewyse van mense soos Caiaphas en Pontius Pilatus. Die verlossingsdaad is 'n historiese feit. Geniet hierdie lesing getiteld Die Jood, Arabier en Jerusalem en voed u siel. Eeuwe voor die geboorte van Jezus het die profeet Micha voorspel dat die Messias in 'n dorp in die naam van Bethlehem Ephrata gebore sou word. Ek kyk na die Arabier van Bethlehem wat besig is om koring te dors en ek dink aan die paslike naam van Bethlehem. Bet bijvoorbeeld beteken huis en lechem beteken brood. So die naam Bethlehem beteken huis van brood. Die verhaal van Rut, die Moabitiese weduwee en Boas die losser het ook hier afgespeel. Dit het van die komende verlosser vertel wat die mensdom van hulle geestelike weduweeskap sou kom verlos. Opgrawings by die herdersvelde sê dat pelgrims van die vroegste eeuwe af hier kom besoek het. Die heilige mysterie van die vleeswording van Jesus het deur die eeuwe ontelbare harte aangegryp. Twee mense het een middag laat hier by Bethlehem met sy noustraatjies aangekom. Josef, 'n weewenaar en sy jong verwagtende vrou Maria. Hulle was doodmoeg van 'n baie lang reis. Maria, hoe voel jy? Hou nog net so 'n klein rukkie uit. Ek sal binne die volgende paar minute vir ons 'n baie gerieflike blyplekkie kry. Ongelukkig was daar nie 'n ordentlike plek vir die Messias om in gebore te word nie. Iewers in 'n plakkerskamp tussen sinkplate en plastieksakke is die Skepper van die heelal gebore. Lukas 2 vers 6 en 7 sê, terwyl hulle daar was, het die tyd gekom dat haar kind gebore moes word. Sy het haar eersteling seun in die wêreld gebring en hom in doeke toegedraai en in 'n krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. Toe ek die geboortekerk vir die eerste keer besoek het, het ek gewonder hoe die krib moes gelyk het waarin Jesus gebore is. Gelukkig het die graaf van die archeologe antieke krib hier by Megiddo opgegrawe. Hierdie baie interessante ontdekte krib word tans in die Rockefeller Museum in Jerusalem uitgestal. Beeste is aan die regopilare vastgemaak terwyl hulle die krib gevreet het. Verhewe God, sy seën vir jou en my, in so 'n nederige voerbak in 'n stal in Bethlehem kom neerlê het. Hy nooi ons om die honger van ons harte met sy seën te kom bevredig. Jesus soek nederige harte om in gebore te word. Hy kan nie in die hoogmoed van paleisharte gebore word nie. Hier in die Arabiese soek in Bethlehem met sy heerlike vrugte, dink ek weer aan die betekenis van die woord, huis van brood. In Johannes 6 vers 48 sê Jesus, ek is die brood van die lewe. Die majesteit van die hemel het vir jou en my 'n koringgerf in Bethlehem kom word. In Getsemane is hy met die klippe van ons sondes gemaal en daarna in die oond van Golgotha gebak. Jy moet laagbuk wanneer jy Jesus se geboortekerk besoek. Dis iets wat my getref het toe ek die eerste keer hier besoek het. Kom ons buk laag terwyl ons Jesus die Godmens bepeins. By die Blou Moskee in Istanbul het ek dieselfde bukmotief van nederigheid raakgeloop. Kom ek wys dit vir u. Sien jy die ketting wat hier voor die ingang gespan is? Die belangrike sultan kon nie trots en regop met sy perd hier inry nie. Hy moes laag buk op sy perd en dan eers kon hy ingaan om te aanbid. Wat 'n les. Kan jy nog onthou wat die duiwel so lelik gemaak het? Hoogmoed. En wat is dit wat Jesus so onbeskryflik mooi maak? Dit is sy onselfsugtige nederigheid. Kom ons buk laag in nederige diens. Terwyl ek bo in die toring by die geboortekerk staan, kyk ek na die herdersvelde daaronder. En ek dink aan die ontsettende afstand wat Jesus gekom het om die pragtige klokmusiek van verlossing vir ons te kom lui. Hy reis ver verby die spoggalaksies van sy skitterende kosmos. Uiteindelik
kom hy by die enigste besmette stofdeeltjie van sy groot heelal uit. En hier op ons planeet trek hy vir 9 maande by 'n donker baarmoeder van 'n jong meisie in. Oorlewering sê vir ons dit was hier waar Jesus gebore is. Maar het maak nie regtig saak waar presies die plek was nie. Wat wel saak maak is die feit dat hy na ons gebrokenheid, ons eensaamheid en ons hartseer gekom het om saam met ons te kom huil het. Daar was nie 'n ooievaarpartytjie vir Jesus se koms gereël nie. Die Sanhedrin het hom nie amptelik kom verwelkom nie. Maar gelukkig was daar 'n paar eenvoudige skaapwagters wat hom kom opsoek het nadat hulle 'n lied van 'n engelekoor gehoor het en dit klink so: Eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mens in wie hy welbehaag het. Hemelse engele het vir die skaapwagters beduie waar die Messias gebore is. Wanneer ek Nasaret besoek, maak ek baie seker dat ek by die plek uitkom waar Jesus in die sinagoge volgens oorlewering gaan aanbid het. Die ander plek waar ek gereeld besoek is die reuse kerk wat oor die grotte gebou is waar die arme mense destyds gewoon het. Ek kyk hier na 'n typiese grot waarin Maria gewoon het toe die engel met die volgende boodskap na haar gekom het. Lukas 1 vers 35. Die engel antwoord haar: Die Heilige Gees sal oor jou kom en die krag van die Allerhoogste sal die lewe in jou wek. Daarom sal die een wat gebore word, heilige genoem word, die Seun van God. Die vleeswording van Jesus, die tweede persoon in die Godheid, is die goue ketting wat ons as mens aan God bind. In Matteus 2 vers 16 lees ons dat 'n wrede koning met die naam van Herodes die Grote beveel het dat alle babaseentjies onder 2 jaar doodgemaak moes word. Sy trotse hart het geweier dat Jesus as koning oor hom moes regeer. Maar was hy regtig so 'n man? Sien nie daar die kegelvormige heuweltjie? Dis waar Herodes die Grote begrawe is. Kom ons gaan kyk hoe dit daar lyk. Baie gedagtes maal deur 'n mens se kop wanneer jy hierdie argeologiese plekke met hulle ryke geskiedenis besoek. 'n Mens lees van Herodes die Grote in die Bybel, maar nou word hy vir jou 'n groter werklikheid. Heel bo op Herodion het ek 'n sinagoge raak geloop. Herodes het die Joodse godsdienst beoefen, maar omdat hy 'n afstammeling van Esau was, hy het van Petra gekom, het die Jode hom nooit aanvaar nie. Dit mag wees dat hierdie verwerping aanleiding tot sy wreedheid en eie waan gegee het. Kom gou saam met my na Jerusalem. Herodes die Grote wou alleen in sy groot graf lê. En toe het hy hierdie kleiner eenetjie vir sy familie laat maak. Dit is net agter die King David Hotel. Kan jy die typiese steen sien wat hulle destyds voor die graf gerol het? Die een waarin Jesus begrawe is, was ook met so 'n steen verseël. Vir die volgende paar minute gaan ons 'n opwindende besoek aan die ou stad van Jerusalem aflê. Die eerste Israelitiese koning wat hier gewoon het, sy naam was Dawid. Die 20ste en laaste ene was Sedekia. Nebukadneser het hom en die stad op 19 Julie 586 voor Christus verower. Vir byna 6 eeue na die Babiloniese verwoesting van Jerusalem was die stad donker en koningloos. Sou hierdie stad van rebellie weer 'n keer deur God vereer word? Elke keer wanneer ek hier besoek en ek dink aan die geskiedenis van die stad, staan ek verstom oor die vergewensgesindheid van die Here. Vir meer as 1000 jaar het 'n God van liefde die een profeet na die ander gestuur om sy volk tot bekering te roep. Maar die geskiedenis sê vir ons dat hulle die een profeet na die ander verwerp of vermoor het. Maar God se onbegryplike liefde sou tot die uiterste toe gaan om sy kinders te probeer red. Dit was op daardie heuweltjie, volgens sommige kenners, dat die grootste demonstrasie van God se liefde vir 'n sondige wêreld geopenbaar is. Op Golgotha het God die Vader sy Seun Jesus aan 'n kruishout laat sterf,
om onder andere vir jou en my te vertel hoe kosbaar ons vir hom is en hoe lief hy ons regtig het en hoe hy ons graag wil red. Kom ons besoek 'n paar plekke waar Jesus besoek het toe hy hier in Jerusalem gewoon het, gewerk het. Ons kyk na twee koepels. Die goue een word die koepel van die rots genoem, Dome of the Rock. Die swart koepel is die Al-Aqsa Moskee. Dis waar Salomo se paleis vroeër gestaan het. Nadat Salomo se pragtige tempel verwoes is, het Esdra en Nehemia jare later op hierdie selfde plek weer 'n tempel opgerig. Kom ek wys vir jou 'n skaalmodel van die tempel wat daarna deur Herodes die Grote begin bou is. Dit was een van die sewe wonders van die antieke tye. Op 12-jarige leeftyd het Jesus hierdie eindste tempel besoek. Een kommentator sê dat toe Jesus die paaslam sien, het hy vir die eerste keer besef dat hy as die antitypiese paaslam geslag sou word. Kom ek gaan wys vir u nog 'n paar baie interessante plekke wat besoekers aan Jerusalem graag wil sien. Stap saam met my deur die Kardu na die plek waar die bovertrek volgens oorlewering gestaan het. Kan jy in die geestesoog sien hoe Jesus met sy 12 disippels die Pasga vier? Dit was ook tydens hierdie geleentheid dat Jesus die nagmaal ingestel het. Die vors van die hemel buk laag voor Judas en was sy voete. Hy pleit met sy verraaier. Laat vaar jou moordplanne, gee my jou hart. Ongelukkig het Judas Jesus se liefde doelbewus weerstaan en verwerp. Johannes 13 vers 30 sê vir ons dat Judas die vertrek verlaat het en dit was nag. Toe ek een aand deur die donker straatjies van die ou stad stap, dink ek aan Judas. Dit was nie net fisies donker toe hy uit die bovertrek gestap het nie. Dit was ook geestelik pikdonker. Wanneer ons uit die lig van Jesus se liefde stap, is dit altyd donker. Kom ons bly altyd liewers naby aan hom. Aan die voet van die Olyfberg kan mens die tuin van Getsemane besoek. Jesus en sy disippels het dikwels die nag hier deurgebring. Maar waar het hulle geslaap? Sommige Bybelkenners sê dis moontlik dat hulle met tye in hierdie grot in die tuin geslaap het. Esdra onthou dat hy op 'n keer gesê het dat jakkels 'n gate het en dat die voëls van die hemel neste het om in te slaap. Maar hy, die seun van die mens, het nie 'n plek gehad waar hy sy hoof kon neerlê nie. Botaniste sê vir ons dat hierdie olyfbome die kinders is van die olyfbome wat eendag gesien het hoe Jesus hier in gebed kom worstel het. Die evangelie van Markus beskryf die emosies wat Jesus in hierdie oomblik hier in die tuin ervaar het. Markus 14 vers 33 en 34. En hy neem toe Petrus en Jakobus en Johannes saam met hom en begin ontsteld en benoud te word. Hy sê vir hulle, my siel is diep bedroef tot die dood toe. Hier in Getsemane het Jesus se heilige sondelose natuur vir die eerste keer met sonde in aanraking gekom. Hier tussen die olyfbome het hy dieper en dieper in onsself verwyd, ons skande en ons skuldgevoelens in beweeg. Namate hy ons sondes op hom geneem het, het die Vader homself van Jesus begin onttrek. Markus 14 vers 35. En toe hy 'n bietjie verder gegaan het, val op die grond en bid dat, as het moontlik was, die uur by hom verby sou gaan. In Getsemane het Jesus ook in ons hartseer ingestap. Onthou jy die keer toe jou hart gebreek het? Hier het Jesus se hart saam met joune gebreek. Elke denkbare verpletterende ondervinding wat ek en jy deurgemaak het, het Jesus daardie nag in Getsemane ook deurgemaak. Ek kyk na die olyfbome en ek hoor pyns sy foltering. Die ontsettende pyn wat ons sonde, ons hartseer, ons eensaamheid en ons selfverwyting hom veroorsaak het, was so vreeslik dat hy vir 'n oomblik steier. Hy waggel tot by sy disippels, maar hulle slaap. Verskrik, eensaam en hartverskeurd, strompel Jesus terug
na waar hy in eensaamheid met my sonde probleem worstel. In die All Nations kerk wat in Getsemane gebou is, is daar 'n groot rots. Die argitek wil vir die besoekers sê dat Jesus een nag in benoudheid aan hierdie rots, hierdie koue rots vasgeklem het. Vasgeklem het terwyl hy die grootste worsteling van alle tye deurgemaak het, die worsteling met ons sondes. Olyfbome, wat presies het Jesus daardie nag deurgemaak, terwyl jy dou op sy worstelende liggaam geval het? Waarom het hy bloed gesweet? Dis mos iets vreesliks. As Jesus die bitter beker van ons sondes drink, so die Vader sy toorn teen sonde op hom uitstort, en dit sou hulle twee uit mekaar uitskeer. Die kreet van hierdie ontsettende skeidingspyn is vrydagmiddag op Golgotha gehoor. My God, waarom het U my verlaat? Die Godverlate noodkreet deurpriem die kosmos en breek die hart van God die Vader. In Getsemane worstel Jesus met die onbeskryflike benoudheid van die tweede dood. Ons sondes is besig om hom van sy Vader te skei. Dit is so intens dat die klein aardjies op sy voorkop bars. Hebreërs 12 vers 2 sê vir ons, dit was die vooruitsig om jou en my eendag in die hemel te sien, dat Jesus hierdie onbeskryflike wroeging deurgemaak het. Sal ons ooit besef watter prys daar vir ons verlossing betaal is? Nadat Judas Jesus met 'n soen verraai het, het ongeveer 1000 mense die meester met hierdie eindste trappies na Caiaphas se paleis vergesel. Tans word het Sint Pieter en Galiganto genoem. Dit was wêreldnuus toe Caiaphas se sarkofaag onlangs in Jerusalem ontdek is. Archeloë het met herniede belangstelling na verdere inligting oor hierdie man gesoek en baie ander interessante ontdekkings is ook hier gemaak. Kom ek gaan wys vir die skokkende iets. Sien jy hierdie gleuwe in die rots? Nou wanneer die Sanhedrin iemand skuldig bevind het, het hulle sy hande in hierdie gleuwe vasgemaak, teen die rots laat staan en om 26 katshoue oor sy bors gegee. 13 houe op elke kant. Kan u Jesus se stikkende, bloeiende bors sien? Hy het nie een keer oor die wrede, onregverdige behandeling gekla nie. My enigste kind staan hier waar Jesus gegeesel is. Wanneer sy seer kry, kry ek net so 'n bietjie meer seer. Kan u jouself voorstel wat God die Vader deurgemaak het toe sy seun Jesus die straf van die sonde ter wille van ons geregtigheid moes deurmaak? Sy hart het oor en oor gebreek. As die ruïnes hier by Caiaphas se paleis kon praat, sou hulle vertel hoe Jesus daardie donderdagnag 4 keer verhoor is. Die onskuldige word as skuldig bevind. Het dit al met jou gebeur? Deur die lang ure van daardie nag is hy deur die gesig geklap. Deur daardie lang, pynlike ure het die geestelike leiers hom kort in die gesig kom spoeg. Toe hy tydens hierdie verskriklike fisiese mishandeling na menslike ondersteuning smag, hoor hy hoe Petrus hom met vloeke verloon. Toe Jesus se oë Petrus in ontmoet, was daar geen verwyt nie. Net 'n begryplike, pynlike hartseer. Petrus het die nag ingestorm en gewens hy kon sterf. Hoe kon hy sy meester so skandelik met vloeke verloon het? Daardie selfde nag het Petrus tot bekering gekom, maar hy kon homself nooit hieroor vergewe nie. Dis so moeilik om jouself te vergewe. Aan die einde van Petrus se lewe is hy gevonnis om 'n kruisdood te sterf. Net voor Petrus in Rome tereggestel is, het hulle gevra om hom asseblief ondersteboe te kruisig. Hy het gevoel hy is nie werd om soos Jesus regop gekruisig te word nie. Stap saam met my en dan wys ek vir u 'n merkwaardige ontdekking wat die argeloë by Caiaphas se paleis gemaak het. Ons kyk hier na die opening van 'n tronksel.
Die Byzantynse kruis wat jy sien, dui daarop dat die vroeë Christene die plek as autentiek geïdentifiseer het as die plek waar Jesus opgesluit was. Dit was vir my 'n groot oomblik toe ek hierdie antieke sel binnestap. Ek het na die opening gekyk waardeur Jesus ingelaat is. Die kurators het 'n kopie van Psalm 88 hier geplaas. Dis 'n messiaanse psalm wat oor die lyding van Jesus vertel terwyl hy stikkend geslaan hier in die donker sel opgesluit is. Kom ek lees vir die enkele verse. Vers 7. Hy het my onder in die put laat beland in diepe duisternis. Vers 4. Die swaarkry het vir my te veel geword. Ek vat al aan die doderyk. Vers 9. Hy laat my bekendes ver van my af staan. En maak my vir iets afgruweliks. Met 'n stikkend geslaande liggaam en 'n gebreekte hart, het Jesus vir ure in die donker sel met fisiese en geestelike pyn geworstel. Die graaf van die argeoloog het die pad oopgegrawe wat vanaf Caiaphas se paleis na die Sanhedrin gelei het. In my verbeelding het ek vroeg daardie Vrydagoggend saam met Jesus hier gestap. Bybelkenners sê vir ons dat die gebou waar die Sanhedrin vergader het, baie naby aan die tempel geleë was. Rukkie gelede was hierdie trappies wat jy hier sien, onder die puin van 2000 jaar begrawe. In Jesus se dag was dit die suidelike ingang na die tempel. Hierdie trappies het vir my groot betekenis, want die Jode het Jesus hier opgelei. Dink net aan die hartseer emosies wat Jesus op hierdie einste plek ervaar het. Die geestelikes wat hy wou kom red, het hom verwerp. En nou stap hy om vir 'n vierde keer deur die Sanhedrin veroordeel te word. En as jy deur mense verwerp is, onthou, Jesus sal verstaan. Diep onder die oppervlakte van die strate van Jerusalem het argeoloë die fondasies van Antonio se vesting opgegrawe. Hier, sê die Bybel, het 'n goewerneur met die naam van Pontius Pilatus vir Jesus van Nazareth verhoor. Dit was Jesus se 5de verhoor. Sy 6de verhoor was voor Herodes die viervors en sy laaste verhoor, die 7de, was weer voor Pilatus. Terwyl ek hier op die klipterras gestaan het, het ek aan Pilatus gedink wat probeer het om Jesus los te laat. Nadat hy vir die Jode gesê dat hy geen fout in Jesus vind nie, het hy hom vir die eerste keer laat geesel ten einde hulle simpatie uit te lok. Ons lees dit in Matteus 27 vers 26. Dit was destyds die gebruik om die beskuldige op sy maag oor 'n groot pilaar te laat lê. Sy hande en voete is dan vasgemaak. 'N Sterk Romeinse soldaat het dan 39 katshoue toegedien, dis 40 houe minus 1. Die kats het uit riempies bestaan wat stukkies been en lood ingehaat het. Geskiedskrywers sê vir ons dat baie maal is selfs die ingewande van die persoon gesien wat gekats word en hulle dikwels onder die geeseling beswyk. Die geeseling het nie die simpatiek van die skare uitgelok nie. Die geeseling het nie die simpatie van die skare teenoor Jesus uitgelok nie. In Latijn word hierdie klipterras die Lithostratos genoem. Dis hier waar Jesus gestaan het terwyl die Jode geskreeu het, kruisig hom, kruisig hom, kruisig hom. Hier het die gepepel Barabbas bo Jesus verkies. Dis hier waar hy deur Pilatus tot die dood veroordeel is en is hier waar sy eie mense hom verwerp het. Besef jy dat Jesus vir 'n tweede maal deur Pilatus gegeesel is? Johannes 19 vers 1 en 2. Toe het Pilatus vir Jesus geneem en hom laat geesel. Die soldaat het 'n doringkroon gevleg en het op sy kop gesit. Nou 2 maal 39 katshoue gee van ons 'n totaal van 78 katshoue. Dit is wat Jesus op sy rug ontvang het. Kan jy nog onthou hoeveel katshoue hy oor sy bors ontvang het? Dit was 26. Die totaal van al die katshoue wat Jesus ontvang het, was 104. Maar was hy regtig so 'n wrede goewerneur met die naam van Pilatus? Kom ek neem jy na Caesarea toe. Hier is 'n baie groot ontdekking met betrekking tot Pilatus gemaak.
Na by die Romeinse amfitheater het 'n argeoloog in 1961 hierdie opspraakwekkende ontdekking gemaak. En hier sien jy die uitgebuitelde naam van Pontius Pilatus op 'n altaar wat aan keizer Tiberius gewy is. Groot emosies is deur my hart toe ek na hierdie ontdekking gekyk het. Dit sê vir my daar was werklik iemand soos Jesus wat vir my sondes kom sterf het. En daar was werklik iemand soos Pontius Pilatus wat hom laat kruisig het. My verlossing is 'n historiese feit. Wat gaan ek daarmee maak? Ek kyk hier na die lyne van 'n spel wat die Romeinse soldate gespeel het. Dit was nou terwyl hulle vir Pilatus gewag het om die doodsvonnis op Jesus te voltrek. Die grootste gebeurtenis van alle tye het hulle nie geraak nie. En toe dink ek, hoe gevoelig is ek en jy oor die offer wat daar vir ons sondes gemaak is? Generaal Gordon het op 'n dag vanaf sy huis in die ou stad na die heuwel oorkant omgekyk. En toe sien hy dit wat ons ook nou sien, die vorm van 'n skedel. Dit het hom aan Matteus 27 vers 33 herinner en daar sê dit dat Golgotha hoofskedel beteken. Die navorsing het begin. Volgens Johannes 19 vers 41 moes daar ook 'n tuin en 'n nuwe graf naby Golgotha wees. Die opgrawings het 'n olyfpers opgelewer wat op die vroeëre teenwoordigheid van 'n tuin gedui het. Maar volgens die Bybelse gegevens moes dit ook 'n rykman se tuin en 'n rykman se graf wees. Kyk net na hierdie foto van 'n reuse waterput wat in die tuin ontdek is. Dit pas by die beskrywing van die rykman, Josef van Arimatea. En toe ontdek hulle die graf. Nou volgens Johannes se beskrywing kon hy die sonndagmôre Jesus se opgevoude grafdoeke sien toe hy ingeloer het. Die graf het die toets geslaag, want daar was 'n opening regs bokant die deur wat lig verskaf het. Hier sien jy ook die teken van die kruis. Wat beteken dit? Die vroeë Christene het die plek as die graf van Jesus geïdentifiseer. En voor die ingang van die tuingraf is hierdie uitgrawings aangebring. Die vroeë Christene het net voor die viering van nagmaal wat hier plaasgevind het, mekaar se voete gewas. Dit is wat mens sien wanneer jy hier instap. Iemand het haastig die nuwe graf 'n bietjie groter gemaak. Daar is Bybelkenners wat beweer dat Jesus 'n bietjie langer as die gewone mens was. Nou dit pas baie mooi in by wat ons hier sien. Die graf is groter gemaak. Terwyl ek hier staan, dink ek aan die ontsettende offer wat vir ons redding deur Jesus gemaak is. Hy het gesterf sodat ons kan leef. Kom ek gaan wys vir u wat argeoloog in 'n grafkelder noordoos van Jerusalem ontdek het. Die hakskeen van 'n man met 'n spyker daarin. Die slagoffer het as gevolg van 'n kruisdood gesterf. Net soos wat hierdie gekruisigde se dood 'n historiese feit is, net soos Jesus se kruisdood ook 'n historiese feit. Vanaf 12:00 tot 3:00 was dit pik donker oor Golgotha. God die Vader het sy hand voor die son gehou, want die lyding van sy seun was te verskriklik om te aanskou. 1 Petrus 2 vers 24 sê, hy het ons sondes in sy liggaam aan die kruis gedra. Daardeur is ons vir die sondes dood en kan ons lewe in gehoorsaamheid aan die wil van God. Deur sy wonde is julle genees. Terloops, wonde in die grondteks is eintlik enkelvoud. Jesus was een stuk rouwond. Ons genesing, kan ek vir u sê, was nie goedkoop nie. Christus is behandel soos ons verdien het, sodat ons behandel kan word soos hy verdien het. Hy is vir ons sondes veroordeel waarin hy geen deel gehad het nie, sodat ons geregverdig kan word deur sy geregtigheid waarin ons geen deel gehad het nie. Hy het ons dood gesterf sodat ons sy lewe kan ontvang. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Hierdie sitaat kom uit die boek Die Koning van die Eeue, bladsy 25. Ek het goeie nuus vir u. Die Jesus wat gekruisig is, gaan binnekort aarde toe kom om ons vir ewig van ons pyn en ons mislukkings
en selfs ons gevallige sondige natuur te kom verlos. Hy gaan mense kom haal wat hulle verskriklike verlorenheid besef. Hy gaan mense kom haal wat uitsluitlik net op hom vir redding staat gemaak het. As die Heilige Gees met u gepraat het, en as daar 'n behoefte in u hart is om u lewe aan hom toe te wy, vra ek dat u dit op hierdie oomblik sal doen. In ons volgende lesing sien ons die opkoms en die val van antieke Babylon, en ons sien ook hoe die God van die hemel aan 'n antieke wêreldheerser die toekoms openbaar. U sal hierdie fascinerende lesing baie interessant vind. Kom ons sluit ons oor vir gebed. Liefdevolle Vader, dankie vir u reddende liefde vir verlore mense. Reinig ons asseblief van ons ongeregtigheid en behou ons vir u koninkryk. In Jesus naam. Amen.